Is Suid-Afrika 'n ontwikkelde land, 'n ontwikkelende land of 'n dualistiese land? Ons sal nou na die faktore kyk. Een van die positiewe dele is boerdery. Dit strek vanaf die Vrystaat, Noord-Kaap en Noordwes. Dit is deel van ons geskiedenis en is 'n goeie bron van inkomste. Nog 'n groot voordeel is die geldtrein wat gebou was. Hy het baie geld met publieke vervoer van Suid-Afrika. Hy strek vanaf Pretoria na Johannesburg toe. Hy gaan ook na die lughawe toe. Nog 'n groot voordeel is die BNP per capita wat baie verhoog het. Van 2000 tot 2005 het hy met 2,4% verhoog en van 2006 tot 2010 het hy met 2% verhoog. Een van die nadele van ons land is misdaad en korrupsie. Meestendeels in die Wes-Kaap voorkom en dit beïnvloed ons hele ekonomie oor die land. Nog 'n deel is die inflasie van die rand. Die inflasie van die rand in 1984 was maar net R2 teenoor 1 US dollar en oor 2001 was dit R13.80 teenoor 1 US dollar. Nog 'n negatiewe deel is die werkloosheidssyfer van Suid-Afrika. Hy het aan die einde van 2011 het hy weer afgesak na 23,9% toe, maar in 2012 se eerste kwart het hy weer opgestyg na 25,2% toe. Ons kom tot die gevolgtrekking dat Suid-Afrika 'n dualistiese land is en ons werk hard aan ons faktore om ontwikkelend te word.